kers. Oh, jy sal nooit raai wie nou net by my kom kuier nie. Die bosos. En hy het vir my eiers gelos. Ag, oh, maar jy sal vir my met help. Hoeveel eiers het hy vir my gelos? Kom ons kyk. 1 2 3 4. Oh, dit is reg, want hy noem homself die nommer 4 boshaas. Nou kom ons kyk bietjie na die eiers. Hier is iets hier binne. Kom ons kyk. Kom ons kyk wat is in die eerste eier. Daar is nog 'n klein eiertjie. Daar is een eier in daai groot eier gewees. Kom ons kyk nou wat is in die tweede eier. Kom ons maak oop. Kan julle raai? Kom ons kyk. 1 2. Mooi, daar is 2 eiers in hierdie groot eier gewees. En dan derde een. Dit klink vir my beslis meer. Hoeveel dink julle is in die blou eier? 2 en 3. 1 2 3. Mooi, daar is 3 eiers daar binne gewees. En dan die laaste een. Kan julle raai, dink julle hy gaan meer of minder eiertjies wees as die blou eiers? Ek dink tog gaan meer wees. Kom ons kyk. 1 2 3 4. Oh, julle was reg. Ag, oh, julle is bitter slim. Maar nou wil ek vir hierdie hoopie eiertjies nommers gee. So kom ons kyk. Hier is 'n nommer 1 en ek dink hy gaan by die geel eiertjie pas. Mooi. Dan het ons die nommer 3. Nou gaan hy daar by die pink eiertjies pas. Nee. Amper vang ek julle. Dit is 'n nommer 3 en daar's net 2 eiers. So hy moet by die blou eiers gaan. Kom ons kyk. 1 2 3. Dis hy. Nee, hy is definitief reg daar. En dan het ons die nommer 2. Hy kom by die 2 pink eiers en dan heel laas het ons nommer 4. Kom ons kyk, daar is nommer 4. Mooi, so ons het 4 hoopies wat hier voor ons lê en die eerste hoopie het 1 eier in, die tweede hoopie het 2 eiers, die derde hoopie het 3 eiers en die vierde hoopie het 4 eiers. Oh, Jette, juffrou is so gelukkig want ek het nou verskriklik baie eiers hier by my. Maar goed, ek gaan nou vir julle wys hoe lyk die nommer 4. Kom ons sit eers al my eiers. Oeg, juffrou sal dit maar later eet. Kom ons sit hulle eers daar een kant. Amper vergeet ek een. Kom ons kyk. Ons sit hulle weg. Nou, nommer 4 is baie maklik om te maak. Nou, kom ons kyk. Nommer 4 is soos 'n haas. Die haas begin bo in die middel. En dan gly hy af met die glyplank. En dan staan hy op en loop regs. En dan spring hy, want 'n haas kan spring. So jy mag jou handjie oplig en dan spring hy weer terug tot hier in die middel en dan gly hy weer daar af. En dit is hoe nommer 4 lyk. Nou volgende wat ek vir julle gaan wys is nommer 4 se naam. Kom ons kyk. Dis 'n E en laaste is die R. Goed, so nommer 4 se naam begin met 'n F klankie. Baie slim, nommer 4. En dan kry ons ook sy kolkaart. Kom ons kyk. Hoeveel kolle gaan op nommer 4 se kolkaart kom? Oh, slim maatjies, 4 kolle, mooi. 1 2 3 4. So daar gaan 4 kolle op nommer 4 se kolkaart wees. Nou goed, ek moet nou vir julle vertel, hierdie is die nommer 4 pasas. So ons gaan hom nou maak. Eerstens wat jy nodig het is 'n papier en dan sit jou handjie neer mooi in die middel van die bladsy. Jy vat jou koutjie of jou kruit en jy gaan nou trek al om jou vingertjies. Kom jy vertrek mooi. Jy kan nie jou handjie beweeg of oplig nie, want dan gaan dit verkeerd uitkom. So net jou slim handjie waarmee jy skryf mag nou beweeg. As jy gaan nou om, dan lig jou handjie op, dan sien jy daar's 'n gat daaronder, maar al wat jy doen is jy trek hom net van die een punt
tot by die ander punt. Daar sy. Daar het ons nou ons hand afdruk. Nou wat jy gaan doen is jy gaan jou skerf vat en onthou as jy regs is, gaan jy regs knip en as jy links is, gaan jy links omknip. So juffrou is regs, so ek hou my papier vas met my linker handjie en dan begin ek knip. Ek begin onder en dan gaan ek om. En jy knip vir juffrou teen die swart lyntjie. En terwyl jy knip, draai jy jou bladsy met jou ander handjie. So die hele tyd, sien, dan knip jy op, dan is dit makkelijk, en dan draai, sien jylle hoe draai jy vir sy handjie, dan draai vir sy handjie, so. En jy kan ook my handjie los en op 'n ander plek vast, so dat dit makkeliker is vir jou. As sy, knip ons weer af. Ok. Sy. Ok, jy vroeg gaan gauw vinnig knip. Sit jy vir my bitter vinnig uitgeknip. Nou kom ons draai my net om, want dan is dit makkeliker. O, jette, jy was om 'n wit stuk agterop. Nou goed, wat jy eerstens gaan doen is, ons gaan tel hoeveel vingers is op hierdie hand. 1, 2, 3, 4, 5. O, dit gaan 'n probleem wees, want hierdie is die nommer 4 paashaas. O, nee, jy verkort 'n bitter slim plan. Wat kan ons maak? Ek het 'n plan. Kom ons maak die vingers enetjie minder. Dit beteken ons moet enetjie wegvat. So kom ons kyk. Vat hierdie vinger wat hier in die middel is en buig hom agter toe vir jou vrou. Kom ons buig hom terug. Daar sien julle nou, hoeveel vingers het ons nou? 1, 2, 3, 4. Baie mooi. Nou dit is ons nou die nommer 4 paashaas. So ek gaan nou vir julle wys hoe ons nou hierdie paashaas kan mooi maak. Eerstens gee jy vir mooi lang ore gee. Dan gaan jy vir my oogies gee. 1 2 oogies. My paashaas loer sommer so kant toe. Nou gaan ons vir my neus gee. Want die paashaas moet ruik waar hy die paaseiers moet gaan aflewer. En dan gee hy hom sy mondjie gee. En ek gaan sommer sy tongetjie uitsteek, want hy is baie snaaks. En dan gee hy hom 'n bietjie snorbaarde. Snorbaarde. As hy. En hy is 'n baie belangrike paashaas hierdie. So hy kort 'n stryk das. Kom ons gee hom 'n stryk das. Sy! So nou het jy jou eie paashaas wat baie belangrik is en aan hierdie vinger gebruik jy om die paaseiers vas te hou en daai vinger. En so, dan maak hy sy oogies toe of jy kan vir my paaseier gee wat hy dan kan vashou. Nou goed, jylle moet vir juffrou jylle eie nommer 4 paashaas maak en dan vir juffrou foto's stuur dat juffrou kan sien. Jylle moet dit geniet, sê baie paashaas, baie!